Johannes, broer, as jy julle landse mense jou wil moer, dan moet ons Hokkaai roep. In Latyns, in my studies het hulle ons geleer, Hokkaai of stop is prohibere. Jy moet regtig prohibere. Jy sien, mens moet in hierdie situasies een gebalanceerde, hernieuwde, objectieve evaluatie van die situatie doen. In die Oscar Pistorius saak het hulle gepraat van een fight or flight. In jou geval voel ek is meer een out with the old, in with the younger situasie. Jy val my ding nou af. Excuse, broer. So, nou kan nou sê, as jy die skale balanceer, is hy jylle land verkeerd? Of is ek 'n doos? Dis die vraag wat die ou moet vra. En jy sien, ek het vroeg in my lewe, ek gaan regtig vir Marina moet vra om die ding vir my vast te strik. Excuse, Johan. Ek is gelouter in die spreekwoordelike tuin van donkerte. En daar het ek geleer, as jy verslaan is, broer, is jy verslaan. Wat doen een regte man dan? Veg jy terug? Kom jy met kakstoriekies? Vraag jy jou vrou om in te gryp? Nest is die insynste nie. Broer, ons vat verantwoordelikheid. Ons berou. Ons vra verskoning. Jy sien, 'n mens is op 'n gevaarlike landskap waar jy beweeg. As jy probeer besluit wie geseën en wie nie geseën gaan word nie. Kyk maar op ons kaptein se armbandjie. Hy is miskien nie die heads or tails koningie. Maar kyk maar op sy sweetbandjie die naam van wie daar staan. Wie besluit oor wie met World Cups geseën word en wie nie. Skusie, lei my foon nou. Skies die verderflike ding. Skies broer. Ek nou is, mama. Ach, vat hem toch die ding hier weg. Ek met broer Johan kan klaar praat. Dankie mama. Ach, vat die ding ook nou. Jy sien, wat ek probeer sê, broer Johan, is verlig jou toch van die juk van ellende. Vra verskoning. Bevry jouself uit die spreekwoordelike stof van gemora. Verwyder die brand van brandfontein. En eksekuteer die suur van sierbraak. In my hart, broer, is jy reeds vergewe. En as ek so mag sê, lang mag, Nokozalo Mapimpi, lewe. Hier kom die bokke.